Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Wonderlike dinge in God se wet. Open my oë dat ek kan sien die wonders uit u wet. Psalm hoofstuk 119 vers 18. Jesus Christus is die heerlikheid van die wet. Die helder strale van die son van geregtigheid moet van sy boodskappers op die gedagtes van sondaars weerkaats word, sodat hulle gelei kan word om te sê, soos een van ouds, maak my oë oop, sodat ek wonders uit u wet kan aanskou. Baie onderskei nie die wonders wat in God se wet gesien kan word nie. Hulle het nie gesien wat aan Moses geopenbaar is toe hy gebid het nie. Laat my tog u heerlikheid sien. Eksodus hoofstuk 33 vers 18. Aan Moses is God se karakter geopenbaar. In die wet is elke spesifikasie die karakter van die oneindige God. Die hemelse wet is altyd genadig, vriendelik, teer, behulpsaam en opbouend teenoor ander. Die vertrapte wet van God moet voor die mense verhef word. Sodra hulle hulle met erns en eerbied tot die heilige skrif wend, sal lig uit die hemel wonderbaarlike dinge uit God se wet aan hulle openbaar. Waarhede wat 'n oorwinning vir reuse intellektuele bewys het, word deur babas in Christus verstaan. Die wet van die 10 gebooie moet nie soveel vanuit die verbiedende kant as vanuit die genadekant beskou word nie. Die verbode daarvan is die seker waarborg van geluk in gehoorsaamheid. Ons moet God nie beskou as iemand wat wag om die sondaar vir sy sonde te straf nie. Die sondaar bring straf oor homself. Sy eie dade begin 'n reeks omstandighede wat die sekere resultaat meebring. Elke daad van oortreding reageer op die sondaar, bewerkstellig 'n karakterverandering in hom en maak dit makliker vir hom om weer te oortree. Deur te kies om te sondig, skei mense hulself van God af, sny hulself af van die kanaal van seën, en die gewisse gevolg is ondergang en dood. Deur gehoorsaamheid aan hierdie wet word die intellek versterk en die gewete word verlig en sensitief gemaak. Die jeug moet 'n duidelike begrip van God se wet kry.